Ek hou van Suid-Afrika, ek hou van ons ruimtes. As een mens hier buiten gaan staan, dan kan jy tot op die horizon omtrent kyk. En jy sien net vlaktes, en dit is mooi. En jy kry seker nie in die wêreld soveel verskillende natuurskoonis as wat jy in Suid-Afrika kry. Kom, vat die tasse aan. Nu wat Jackie daar op jou trap. Kom, kry lever. Beweeg, man, beweeg, ons nie al aan tijd nie. Ek is boog, we gaan slaap, nee. Kom. Sorry, kijk nou, lekker. Hoe wil je slaap ik, nee? Hé? Ik zie hem, kijk nou. Beweeg, man, beweeg. Ruit, jy begin. Kruip my kies. Ek het net deelgeneem om my familie soos my familie te probeer beskerm en te leer waaroor gaan dit om so type persoon te wees, om regte man te word, nie meer die sissie nie. Ons het die uniform van die ou Suid-Afrikaanse Weermag, wat die breinklere was. Ons het ook een van die uniforms gekry waar daar een gat deur die uniform geskiet was en waar daar bloedvlekke op die uniform was. Laat daar geen twyfel wees nie. Behalwe vir die aborigines in Australië, is die swartes van Afrika die mees onderontwikkelde barbaarse spesie van die menslike ras op hierdie aarde. Alfa! Alfa, volk! I don't like the racism because people tend to get angry at one another and they maybe eat one another. Ek glo Suid-Afrika is die reënboognasie, ja, want as jy dit beteken dat daar is verskillende groepe, mense of volke, etniese groepe in een land. Kyk, ons het basies Kosas, Zulus, Wendas, dan het ons Indiërs. Nee, ek hou maar eerder vas. Nee, met breek nie. Dit vat een les van een uur en ek draai sy kop en ek swaai hom. Dan weet hy, hy is nie meer deel van die reënboognasie nie. Hy is deel van een nasie, een ander nasie, wat een baie trotse geskiedenis het. Hy het genoeg voorsiening gemaakt, so laat... Ons is Afrikaners. Ons is 'n volk in eie reg. Soveel disrespek het ons vir hierdie ding. Wel in al die jeugd het is baie sweet spot ergens in sy hart waar hy omgeef vir sy troepe. Ek voel dat ek die oupa figuur is of die vader figuur is ten opsigte van die seuns. Nee, is dit. Die Bobby Jan klim die berg om die boere te vererg. Dis 'n manier om 'n mens te terg. Wat is die grootste verskil tussen jou en 'n swart man? Die cortex. Onthou die woord, die cortex. Hy kan nie daai beplanning doen nie. Nie omdat hy swart vel het nie, nie omdat hy plat neus het nie, nie omdat hy dik lippe het nie, omdat sy cortex 120 gram ligter weeg as jou cortex. As ek skryf bravo is bravo op, oké? Okay? Ja, ons lei hulle speel op, maar terselfde tyd, terwyl hulle speel, is ons besig om hulle op te lei vir 'n oorlogssituasie. 1, 2, 3, 4! 3, 4! 1, 2, 3, 4! 1, 2, 3, 4! Wat is daar? Wat werk met jy sweet? Nee,
Wie is mijn vijand in Zuid-Afrika? Dat ik tot zo'n mate mijn huis en soos 'n fort moet beveilig? Wie bedreigt mij tot zo'n mate dat ik heel tijd moet uitkijken voor hijacking? Wie moer, roof en verkracht? Wie is hierdie wezens? Wie denk jullie is dit? Dis zwart mensen. Toen ik op die grond was, dit het, ek dit het hard gevoel, dis sleg, dis, jy wil nie dit doen nie, dis, dis moeilik, dis fysies seer kry, en dis, kyk hoe lyk my hande, ek meen, dis geestelik seer kry, dis, jy moet net jouself bewys en vir hulle sê, ja, maar ek kan, en ek gaan, want ek wil. Hou die arm stijf. Daar sê, dit lyk beter, dit lyk beter. Mijn arm is hier. Ek kan nie meer dit doen wat ons nou doen nie. Ek kan nie meer nie. Ek weet ek gaan my te leerstel, maar ek kan nie meer nie. Ja, hierdie kamp bevorder racisme, maar nie slechte racisme nie. I thought of Rainbow Nation, but there is nothing like that in South Africa. Ja, ek voel nou definitief meer soos 'n Afrikaner. Ek voel daar vloei Afrikaner bloed in my. Ek wil nie Suid-Afrikaans wees nie. Ek wil nie met hierdie reënboognasie geassosieer word nie, want dit is nie hoe dit moet wees nie en dis nie hoe dit gaan wees nie. Van ons land Suid-Afrika, ons sal antwoord. As ek lief is vir my eie volk, as ek lief is vir my eie taal, as ek lief is vir my eie kultuur, as ek lief is vir my eie ras, en jy sê vir my, dan is ek 'n rasis, ja, dan is ek 'n rasis. En ek is nie skaam om te sê, ek is 'n rasis nie, want as, in hierdie land, in Suid-Afrika, is daar een van twee dinge wat jy moet lees, of jy is blind, of jy is 'n rasis. Ons sal lewe, ons sal